Goeiemôre dagbreek. Welkom by Kweekhuis. Ek is JJ van Rensburg, tuinbekundige by Garmold Kweekery. En natuurlik, nou as dit so lekker koud word, is daar wel 'n paar wintertaakies wat 'n mens moet onderhande kry. En een van hulle is rose snoei. Kom ons kyk bietjie hoe maklik is dit om van hierdie rose weer pragtige plante te maak. Hierdie jaar is eintlik natuurlik so 'n interessante jaar want ons het so 'n warm winter gehad tot en met nou. Maar meeste van ons rose is nog steeds vol in blom. So is eintlik nog 'n bietjie vroeg om die rose te snoei. Want wat gaan gebeur as ons dit snoei in die warm weer bly hierso? Gaan ons baie nuwe groei kry en natuurlik as daar so winterkoue nog kom gedurende Augustus, kan jou rose bietjie brand. Heel eerste van alles het ons hier onder 'n waterloot wat uitkom. Nou 'n waterloot is 'n loot wat uit die stam uitgroei. Sodra jy skerp laat jou lem lekker naby aan die hoofstam is en dan knip jy net daai waterloot heeltemal af. Heel eerste van alles wat ons nou gaan doen met die hoofplant is ons gaan hom net 'n bietjie kleiner maak net om hom hanteerbaar te maak en te kan sien wat eintlik daar binne aangaan. So kom ons sny net al hierdie takke net weg. Onthou dis nou nie die snoei nie. Dis nou net die skoonmaak. Nou kan ons sien wat is waar en nou kan ons eintlik begin om die plant reg te vorm. Wat baie belangrik is met snoeiwerk natuurlik is dat 'n mens nie heeltyd die plante klein bietjies terugsny nie. Want dan gaan jy 'n plant kry wat verskriklik baie knoetse en draaie in hom het. Mens moet probeer om groot oop stamme te hê, groot oop snitte. So dis hoekom ek ook van hierdie ene wou ontsla raak, want hy het net te veel draaie en hoekies in hom gehad. Ons wil die hoofstamme natuurlik nou behou, so kom ons maak hulle gou skoon. Mens moet altyd kyk na 'n oogie. Want jy wil jou plant net bo kan die oogie snoei, laat jou plant weer van daar af kan uitgroei. Hierso het jy gesien het ek dit op die kleiner stammetjie gedoen, maar ek het net daai stukkie gelos net om dit mooi te demonstreer. Daar is 'n oogie wat buitekant toe gaan groei, so net daarso wil ons hom skuins af sny, laat hy net bo kan die oogie gesny is en laat jou oogie weer kan uitgroei. Onthou ons sny hom ook skuins af want ons wil hê die water moenie op die snit self lê nie. Want as water op daai snit gaan lê, gaan jy fungusse kry en insekte kry wat natuurlik daar gaan floreer. Mens moet onthou dat jy moet altyd jou groter wonde moet mens seël, veral as jy hoofstamme het waar jy nie wil hê dat boorders of so inklim nie. Een van die lekker produkte om te gebruik om mee te seël is 'n steriseël, want dit het 'n fungusdoder in hom en hy's 'n seelaar. Ek sê mens moet dit op die dikker stamme doen. Ek sê altyd ietsie wat potlooddikte of dikker is, is 'n goeie beginsel om te gebruik. Nou het ons hom klaar geseël, nou gaan ons hom moet spuit. Hier gebruik 'n mens kalkswaal. Nou kalkswaal, dis daai wat so lekker stink. Maar onthou, hy maak natuurlik al die insekte dood en hy maak al die fungusse dood wat op jou plante oorwinter. Raak nou van hulle ontslaa. Deur die jaar, soos 'n mens se plante fungusse en so ontwikkel of fungusse kry, kan 'n mens baie maklik jou plante met jou Rose Protector behandel wat natuurlik 'n fungusdoder en 'n insekdoder in hom het. Maar onthou om jou Rose Protector met iets soos 'n spreyfilm te meng wat natuurlik 'n kleefmiddel is wat die Rose Protector op die plant laat vaskleef. So baie belangrik, gebruik hierdie twee dan deur die jaar, soos jy sien as jy miskien in 'n area bly met hoë humiditeit, soos byvoorbeeld teen die kus, werk hierdie ongelooflik goed. Van my JJ, tot volgende keer.